Vanoggend praat ek met Teniel van der Merwe en sy is van Einstein Hands. Sy is hier om vir ons 'n bietjie meer te vertel oor hoe jy meer effektief met jou baba en kleuter kan kommunikeer. Teniel, welkom by die Groot Ontbyt. Baie dankie, is lekker om hier te kuier. Wie en wat is Einstein Hands? Wel, ek en my sussie Nadia Botha, sy is van Durban af. Ons het Einstein Hands so 4 tot 5 jaar terug begin. En Einstein Hands, ons fokus op die vroeë kinderontwikkelingsjare en die konsep en metode wat ons gebruik en waarop ons fokus is kinetiese beweging met jou hande, met kinders se handjies. En vir baie mense sal dit ook bekend staan as baby sign language. Wat het julle geïnspireer om te begin en hoe het julle dit begin? My suster is 'n biokinetikus en biokinetika beteken mos life through movement. So toe sy haar eerste kind verwag het, het sy gaan soek vir die beste ontwikkelingsmetodes, hoe sy haar kind kan ontwikkel en stimuleer, en sy het baie navorsing gaan doen. En toe kom sy op hierdie baby signing af. En baby signing is toe ook hoe kindertjies leer deur beweging, deur kinetiese beweging. En sy besluit toe maar dit is wat sy wil doen. En ongelukkig daardie tyd kon ons nie produkte in Suid-Afrika kry nie. En sy moes toe maar bestel het van Amerika af en van Europa af, want die konsep is baie populêr al daarso. En sy het toe haar goedjies bestel en begin sign en die kindertjies het so oulik begin terug sign en hulle kommunikasie was amazing. Ek meen, ons almal het gekyk, haar vriende het gekyk en ons kon nie glo wat ons sien nie. Om vir jou 'n voorbeeld te gee, haar seentjie het op 12 maande het hy al 15 woordjies gesê en hy kon 20 woorde sign. En die woordjies wat hy gepraat het, wat hy gesê het, was die presiese woordjies wat hy gesign het. So daar was 'n duidelike, die sign language het 'n duidelike impak op sy spraak gehad. En dis hoe ons besluit het, maar hier is iets in dit en mense het vir ons gesê, maar begin net iets, want ons wil dit ook hê. En om 'n lang storie kort te maak, het ons in 2011 besluit maar ons gaan dit doen en ons wil die egte Suid-Afrikaanse baby sign language wil ons graag ontwikkel met die Suid-Afrikaanse gebaretaal se woordeskat. En 4, 5 jaar later, hier is ons vandag. Ek moet sê, ek het 3 kinders en as ek enigstens geweet het hoe om dit te doen, sou die baba stadium seker maar 'n bietjie makliker gewees het. Ja, presies, want dit is hoe kindertjies kommunikeer. Van 6 maande oud af kan 'n babietjie al wys, hulle wys al met hulle handjies of hulle armpies en hulle wil hê jy moet hulle optel. Op 9 maande klap hulle handjies, hulle kan al waai, hulle begin al wys vir jou en dis hulle wat hulle probeer met jou kommunikeer. So dis hoekom die kinetiese bewegings en sign language so effektief is, want nou het jy en jou kind 'n taal wat julle kan praat en julle verstaan mekaar. Hoekom is dit so effektief? Wel, die grootste voordeel is die vroeë kommunikasie medium wat jy het en dis is om vroeë kommunikasie maklik en effektief te maak. So dit is maar die grootste voordeel, maar sign language het soveel meer in hom. So as ons praat van breinontwikkeling, as jy net met 'n kind praat en jy sê net vir die kind iets, dan ontwikkel jy linkerbrein. En as jy vir die kind wys en die kind doen die beweging, ontwikkel jy regterbrein, wat die kreatiewe kant is en waar die langtermyn geheue is. So nou deur baby signing kombineer jy spraak en die gebare, so jy doen geheelbreinontwikkeling. So 'n praktiese voorbeeld, ek loop met my kind buite en ek sê vir my kind, "Haai, kyk, daar's 'n vliegtuig en die vliegtuig is blou." So nou het ek net met my kind gepraat. Maar nou doen ek sign language en ek sê vir my kind, "Haai, kyk, daar's 'n vliegtuig en die vliegtuig is blou." So nou kan jy sien hoe word die hele prentjie word net half werklik en hulle kan meer dink oor die prentjie en hulle sien dit. Verskillende kinders leer op verskillende maniere. Is dit dan toepaslik op enige kind? Die sign language is nie daar om taal te vervang nie. Dit ondersteun taal. So baie kindertjies is meer regterbrein. So nou doen jy die sign language, so dit help ook die regterbreinontwikkeling baie, maar dit gaan maar oor geheelbreinontwikkeling. So dis linker en regterbrein. So dit is die hele pakkie in een. Hou dit enigstens verband met gebaretaal? Dit is die egte Suid-Afrikaanse sign language vocabulary wat ons gebruik. So dis great. Jy het actually 'n taal wat jy leer en wat jou kind leer. Teniel, dit was baie insiggewend. Baie dankie. Baie dankie, het was lekker om hier te kuier. Daar het jy nou 'n nuwe perspektief op vroeë kinderontwikkeling.